Daar is niemand wat ons levens kan raak soos u nie. Daar is niemand wat een verandering in ons levens kan maak, behalwe u nie. En dank je dat ons vanmorgen voor u kan staan met die wete, dat u wil in ons levens betrokken raak. En dalk staan hier vanmorgen mense voor die Here wat sê, help my, ek het nood, ek het krisis, ek sukkel met my lewe, ek sukkel met my mens wees. Ek wil bid dat die gees vanmorgen by hulle sal stilstaan en hoop en verandering sal bring. Dat die lewe sal aanraak deur die gees en een bewustheid van verandering sal bring wat net u alleen kan doen. Ons wil vanoggend vir u dankie sê. Dankie vir al die goeie gawes wat ons uit die hand ontvang. Dankie dat u met ons is, by ons is, ons dra elke dag. Dankie dat in swaar tye is u ons lied en in goeie tye is u by ons en u glimlag saam met ons. Vir hulle wat nou in krankheid staan en selfs 'n verkoue het, wil ek nou bid dat u geneesende krag deur liggame sal vloei en dat daar getuienisse weer gebore sal word van die werk wat u in liggame gedoen het. Ons bid nou vir die vrede, wat alle verstand te boven gaan, in elke hart en lewe. Amen. Baie dankie, jy kan die sitplek inneem. Ons gaan in die volgende drie sondae net so bietjie gesels oor die persoon, die Heilige Gees, en my gebed is dat ons sal toelaat dat die woord van God, Jesus, ach God die Gees, aan ons sal openbaar, en ons gaan vanmorgen met u praat. Ons verstaan, van u kom uit verskillende agtergronde uit, en ons verstaan dat dit heeltemal vir van u iets vreemd of niet is, en ons span, ons is nie vreemd nie, ons gaan nie, soos wat hulle sê, by oor gespot het oor die sektekerk, en altyd gesê het, ons laat die duivel los, ons gaan niks van u doen nie. Alright, ons gaan net met u gesels, oor die persoon, die Heilige Gees. Ons gaan begin in Johannes 14, vanaf vers 15, Jesus sê, as jylle my lief het, sal jylle my opdragte gehoorsaam. En dan sê hy hierdie woord, en dis sy laaste woord, dis amper soos sy laaste uitsprake voor sy hemelvaart. Hy sê, en ek sal die Vader vra, en hy sal vir jylle ander raadgever in die ou vertaling trooster stuur, om vir altyd by jylle te wees. En dan sê hy wie dit is. Hy sê, dit is die gees van waarheid. Die wêreld is net nie in staat om hom te ontvang nie, omdat hulle hom nie sien of ken nie. Julle ken hom echter omdat hy by julle gaan bly en in julle sal woon. Ek sal julle mos nie soos weesies in die steek laat nie, ek kom terug na julle toe. Rondom die Heilige Gees het ons baie keer verkeerde persepsies. Ons het prentjies wat deur die kerke deur jare vir ons geskep is. Dit het gemaak dat van ons mense een openheid het vir die Heilige Gees en ander mense weer heeltemal in hulle harte gesluit is, sê, weet wat, as dit so vreemd is, en so vreemde benaming het, Heilige Gees, jy weet, dit klink snaaks, dan wil ons nie dit toelaat in ons levens nie, ons wil nie iets daarvan weet nie, ons wil nie ons levens daarvoor oopmaak nie. En die hantering van die persoon, die Heilige Gees, en jy sal hoor in hierdie volgende paar sondae, praat ons oor die persoon, die Heilige Gees, het veroorsaak dat ons heeltemal 'n wanbegrip het. Party kerke het die persoon die Heilige Gees vervlak tot iemand wat ver is, distant is, wat in 'n tydperk tydens die Handelinge kerk gefunksioneer het en daarna nooit weer gefunksioneer het nie. Ander het die Heilige Gees vervlak tot 'n ervaring van God se teenwoordigheid, maar nie hom leer ken as 'n persoon nie, en dan het hulle net hierdie ervaring en dan soek hulle ervaring, maar het nie 'n lewende verhouding met die persoon die Heilige Gees nie. Vir ander mense en ander kerke is die Heilige Gees slegs gawes. Is 'n klomp funksies wat plaasvind in ons lewens, waar daar sekere goed in ons lewens ingebou of ingewerk word, maar dis 'n gawe, dis 'n iets. En die belangrike saak vandag is, ek wil jou voorstel aan die persoon, die Heilige Gees. Ek dink as ons gaan begin lewe in 'n bewustheid van die persoon, die Heilige Gees, gaan ons lewens verander. Ons moet verstaan dat Jesus se laaste woorde moet ons meer ag opslaan. Dit was nie net sommer 'n klompie woorde wat hy gesê het nie. Jesus het gesê, ek gaan julle nie alleen agterlos nie. Ek los julle nie as wese agter nie. Ek bid die Vader dat hy die persoon die Heilige Gees sal stuur en hy sê, en julle sal hom ken. Hoekom sal julle hom ken? Omdat hy in julle
sal woon. Met ander woorde, ons moet een bewustheid kweek van God, die Heilige Gees, wat binnen ons woon, want hy is een persoon. Hy is nie een iets nie, hy is nie een macht nie, hy is nie een kracht nie. God, die Heilige Gees, kom woon in ons. En dis waar ons hele leven, ons hele wese, en ons uitkyk op godsdienst of verhouding met God, heeltemal verander word. Vir ander mense is God iemand daar ver. Vir baie mense is God een abstracte begrip. Die oomblik wanneer jy jou mind kan verander om te verstaan, ek kan in een verhouding met God die Heilige Gees staan, en ek sal dit nou vir jy meer omskryf, word hierdie verhouding van ver en van abstract, word onmiddellik nabij en intiem. En jy kan God op 'n persoonlijke wijze in jou leven ervaar. Nou wie is God die Heilige Gees? Is die derde persoon in die Godheid? En iemand het eendag vir my gesê, nou hoekom is het so dat jy praat van God die Vader, God die Seun, God die Heilige Gees? Dit is so moeilike begrip om te verstaan en hoe gaan ons definities daar aan sit? Nou moet ek vandag vir jou sê, ek het al gehoor hoe mense probeer definities aan het sit. Dis waar het gaan. Nou gaan ek baie makkelijk klink of ek wil uitkook uit hierdie ene uit. Dit gaan oor geloof. Want ons kan nie God in 'n definisie vastmaak nie. God is so groot, dat selfs in sy openbaring, toe hy om ons as mens geopenbaar het, het homself op so 'n wyse geopenbaar, dat ons hom kan om nie in 'n definisie of in 'n begrip of in 'n boksie vasit en sê, dis hoe God lyk nie. God funksioneer, hy sit op die troon, Jesus Christus het gekom, hy het homself geopenbaar in vlees en in mens, en Jesus Christus het kom sterf aan 'n kruis, nadat hy opgestaan het, het hy gesê, nou kom daar 'n nuwe dispensasie, 'n dispensasie waar dit nie gelokaliseerd is, waar ek in Jerusalem loop nie, maar oral waar my mense gaan, daar sal ek wees, en ek sal in hulle woon, deur my Heilige Gees. So God die Heilige Gees het 'n verskillende funksie, en sy funksie is, dat hy by ons sal wees, en sy funksie is om ons te lei, om ons lewens te raak, om ons lewens te verander, om meer te wees as 'n krag en 'n mag en 'n gawe, maar om 'n werklikheid van God in ons lewens vir ons te openbaar. My gebed is dat ek hom vanmôre aan jou sal voorstel, deur die een wat hom die beste ken, en dit is Jesus. En ons moet vanmôre verstaan, ons het die werking van God se Gees so nodig in ons lewens. In die tye wanneer ek onafhanklik loop, in die tye wanneer ek my eie ding doen, wanneer ek in my eie krag staan, is die tye wanneer ek verkeerde goed in my lewe al aangevang het, is wanneer ek onafhanklik is, wanneer ek nie by die wenne in my lewe uitkom nie. En ons het vir u geleer, dat die oorspronklike sonde was nie owerspel, of diefstal, of pornografie, of wat die kerk baie keer as sonde wil maak nie. Die oorspronklike sonde in Genesis 1, toe Adam gesondig het, was daai goed nie daar nie, was die feit, dat hy onafhanklik van God wou funksioneer. Toe Satan hom versoek het, het hy vir hom gesê, as jy van hierdie boom eet, sal jy soos God wees, sal jy kennis van goed en kwaad hê. En waarin ons moet terugkeer, is in totale afhanklikheid van God, en al waar ons in die plek van totale afhanklikheid kan kom, is om ons lewens oop te maak vir die Heilige Gees. Om elke dag, en nou, daar's verskillende type persoonlikhede, nou 'n A-type of 'n D-persoonlikheid, koleries, noem het wat jy wil, 'n typiese ons manne ding wat baie keer wil onafhanklik wees, ons wil ons eie ding doen, en baie keer is dit vir ons 'n moeilike begrip om by 'n punt te kom waar ek sê, ek gaan myself onderwerp aan God en aan sy Gees. En ons moet by 'n punt kom waar ons hierdie keuses maak. En vanmôre wil ek vir jou een ding sê wat waar is, is jy, jou lewe gaan nie kan verander na die volle potensiaal wat God in jou lewe wil inbou, as jy nie jou lewe oopmaak vir die werking van die Heilige Gees nie. En dan, om dit reg te kry, gaan jy moet vir 'n oomblik, sodat daar geloof op 'n nuwe manier in jou hart kom, jou ou kerkbril afhaal. Dalk het jy groot geword waar die Heilige Gees iets ver is of wat ook al is. Jy moet jou bril afhaal vir al daardie ding en sê, Here, kom deur u Gees en openbaar u self deur u woord in my lewe, sodat ek die egtheid, die waarheid van u teenwoordigheid in my lewe kan ervaar. Jesus kom en hy sê in Johannes 16 vers 7, maar ek sê vir julle die waarheid. Hy sê, dis vir julle voordelig dat ek weggaan, want as ek nie weggaan nie, sal die trooster, die Heilige Gees, nie na julle kom nie, maar as ek weggaan, sal ek hom na julle toe stuur. In jou vertaling praat hy van, dis voordelig. In die Amplified Bybel sê hy, however,
I'm telling you nothing but the truth when I say that it's profitable, good, expedient, advantageous for you that I go away. Wat is dan die voordeel? Wat, waaroor maak Jesus hierdie groot uitspraak en hy sê, dis goed dat ek wegga. Dis goed dat ek nie meer hier op aarde gaan wees nie, maar ek gaan die Heilige Gees na julle stuur. Wat is dan die waarheid waarop Jesus die klem hier plaas? Die voordeel is dit. Die voordeel wat ek en jy eerstrangs kan beleef is, dat ek en jy kan persoonlik, elkeen van ons, met God, een verhouding hê, en sy teenwoordigheid persoonlik beleef. Toe Jesus op aarde was, was hy gelokaliseer, hy het in Jerusalem rondgeloop, in Bethlehem gebore, hy het gewerk in seker in Samaria, en in 'n paar plekke. Nou dat hy weg is, en hy sy gees gestuur het, is dit een groter werklikheid, dat hy by elkeen van ons is. En ek glimlag baie keer, wanneer daar herlewings uitbreek, en julle ken my hart, ek praat nie teen ander kerk, ek praat nie teen dinge wat gebeur nie, dan klim mense op vliegtuie om na plekke toe te ry. Party mense glo dat hulle kan God net ontmoet op 'n sekere plek. Ek moet kerk toe gaan om God te ontmoet. Dis belangrik, liggaam van Christus, Bybels belangrik, die Here praat daaroor. Maar die wonder nou is, as jy jou hart begin oopmaak en hierdie voordeel wil begin beleef, is dat God sal saam met jou begin stap en waar jy ook al is. En nou moet jy hierdie deel verstaan. Hy Jesus het gesê, hy sal in julle wees en hy sal in julle woon. Is die voordeel is, dit maak nie saak of jy op 'n heilige plek en luister na my klaar en of jy op 'n slegte plek is nie. God is by jou deur sy gees. Van ons het groot geword, my ma was een wat vir my gesê het, as jy dit en dit doen, is Jesus nie by jou nie, jy weet. En dit het nie 'n goeie effek in my lewe gehad nie. En ek weet nie wie van julle groot geword het, dat as jy op 'n sekere plek is, is die Here nie by jou nie. Of as jy besig is met 'n sekere ding, is die Here nie by jou nie. En dit is 'n leuen. Die waarheid is, as jy jou lewe aan God gee, as jy jou hart en lewe oopmaak, en Jesus Christus aanvaar as jou verlosser en saligmaker, dan kom woon die Heilige Gees, God kom woon in jou deur sy gees, dis waar God is, en nou is dit great, want nou kan my julle persepsie oor lewe, oor groei, oor storms, oor versoekings, oor sonde verander, want hy is by my, en hy sal my nooit begewe, en my nooit verlaat nie, dis 'n inwoning, he set up housekeeping, sê die message, hy is binne in my, woon binne in my, en die grootste werklikheid is, ek is nie een oomblik alleen, en ek het hierdie voordeel, hierdie belewenis, van 'n God, wat my nie een oomblik alleen los nie, wat saam met my die pad doen. Luister na hierdie ene, hy sê, because if I do not go away, the comforter, the counselor, the helper, dis hy die amplified, the advocate, the intercessor, dis alles beskrywings van God die Heilige Gees, the strengthener, the standby, will not come to you, into close fellowship with you. En dis net 'n paradigma skuif wat in ons breine moet begin plaasvind, as jy 'n kind van God is, is dat die Here wil deur sy gees, in close fellowship met jou loop, hy wil by jou wees, hy wil vir jou 'n berader wees, een wat vir jou raad gee om te sê, gaan die kant toe, gaan daai kant toe, hy wil vir jou 'n helper wees, een wat vir jou sê, ek sal vir jou bystaan, ek sal vir jou die krag gee, ek sal vir jou die sterkte gee, hy wil vir jou advokaat wees, en ek gaan later oor van hierdie goed praat, hy wil vir jou intree, hy wil vir jou help om uit situasies uit te kom, daar waar jy vasgevang is, waar jy skuldig bevind is, wil God die gees vir jou werk in jou lewe en 'n verskil maak, hy wil jou sterkte wees, en dan hierdie wonderlike ene, en ek hou van hierdie deel, I want to be your standby, ek wil by jou wees, ek wil daar wees vir jou, en die groot ding wat jy in jou lewe moet oefen om te doen, is om jou hart en jou mind oop te maak, sodat God kan werk in jou lewe. Weer vers 16, hy sê, en ek sal die Vader vra, en hy sal julle 'n ander raadgewer gee, om vir altyd by julle te wees. Hoor hierdie woorde, dis die gees van waarheid, die wêreld is net nie in staat om hom te ontvang nie, omdat hulle hom nie kan sien, of ken nie. En ek wil hê julle moet vanmôre dit verstaan. Mense wat krities is oor die werking van God se gees, het baie keer nog nie by 'n punt gekom waar hulle waaragtig hulle harte vir God oopmaak nie. Want hy is die gees van waarheid. Hy wil binne in jou werk, hy wil in jou lewe begin praat.
Hy wil dat die ligte in jou hart begin opgaan, en dat jy kan verstaan, hoor jy, hierdie is 'n groter werklikheid as wat ek nog ooit geleer het. God is groter as enige tradisie wat jy ooit geteach was. En hy wil daai paradigmas en daai molds breek. En hy wil in jou lewe inkom en begin werk. En dan hierdie groot ding, julle ken hom egter, omdat hy by julle gaan bly en in julle sal woon. Hy sê, maar as die trooster gekom het, wat ek vir julle van die Vader sal stuur, die gees van die waarheid, wat van die Vader uitgaan, sal hy van my getuig. En hier is die ding van intimiteit met God. Baie mense se godsdienst bestaan uit dit. Baie mense se godsdienst bestaan uit 'n stuk tradisie van ek gaan kerk toe. Dan is daar ander wat se tradisie verder as dit gaan, hulle gaan kerk toe en hulle vind die Here. Is nie net 'n routine nie, hulle ontdek dat God met hulle verhouding wil hê, hulle maak hulle harte oop en hulle gee hulle harte aan die Here. En dis waar baie mense se verhouding eindig. Dan is daar ander wat se tradisie verder gaan en hulle het miskien 'n ervaring of 'n belewenis hier en daar met God al gehad en dit is waar uit hulle som totaal van hulle godsdienst of verhouding bestaan. En daardie mense sal dan van plek tot plek beweeg om 'n ervaring te soek, of hoop omdat hulle by 'n sekere prediker het sal kry, of in 'n sekere diens, of in 'n sekere type van worship, 'n belewenis van God sal hê. En dit is waaruit hulle tradisie en hulle godsdienst bestaan. So ou sal vir jou sê, ek is nie in tradisie nie. Maar as jy die hele tyd na plekke en dinge soek om God te kry, is jy in 'n tradisie. En hier is die volgende stap. God wil homself al hoe meer in jou lewe openbaar. God wil meer en meer van hom binne in jou in die verhouding met jou openbaar, sodat jy hom kan ken, sodat jy hom kan ervaar. En hy sê, die Gees sal van my getuig, die Gees sal van God getuig, en hy sal hom openbaar in jou hart en in jou lewe. En jy hoef nie na 'n plek te gaan of na iemand toe te gaan nie. In jou persoonlike verhouding sal daar 'n stelselmatige groter en al hoe beter openbaring van God wees. God wil hê dat jy hom sal ken. God wil hê dat jy van hom sal weet nie net nie, maar dat jy hom sal ervaar en sal beleef as die God van genade, as die God van liefde, as die God wat in jou lewe wil werk en dinge wil verander. Hy wil aan jou openbaar wie jy kan wees in Christus Jesus. Hy wil in jou openbaar wat is jou potensiaal in Christus. En wanneer ek daaraan dink en terwyl ek aan die boodskap gesit en werk het, dan dink ek aan ons mense. Dan gaan al gesigte selfs voor my verby. Dan dink ek, hier sit mense met grenslose potensiaal. Elke ene van ons grenslose potensiaal. God kan en wil in jou lewe werk. Hy wil homself aan jou openbaar en sê, maar jy verstaan nie waar ek is in my lewe nie. Jy verstaan nie waarmee ek struggle in my lewe nie. Jy verstaan nie wat in my persoon, in my menswees aan die gang is nie. Jy verstaan nie die versoekings waar ek mee sukkel nie. Is irrelevant. God wil homself aan jou openbaar en in daardie openbaring gaan jy verander en vernuwe word en jy gaan meer en meer soos Christus wees. En hier is 'n sleutel. Jesus sleutel, die Heilige Gees. Daar kan ervarings wees, en hoor my reg, daar sal gawes wees, dis reg. Party mense sal in tale praat, dis Bybels, dis reg. Party mense sal geestesgawes deur laat werk, dis reg. Maar die inwoning van die Heilige Gees het niks te make met 'n emosionele ervaring wat jy sal beleef nie, maar het alles te make met geloof in 'n God wat gesê het, as jy my aanneem, sal ek binne in jou kom woon. En dis die bottom line. Want party mense het geen ervaring nie, party mense het geen, jy weet, 'n ding wat in deur hulle lewens gaan en sê hulle, maar God is nie by my nie. God is nie 'n ervaring nie. Ja, my liggaam kan op hom respond, maar God is nie 'n ervaring nie. God is 'n werklikheid en hy het gesê, as jy my aanneem, kom woon ek binne in jou deur my Heilige Gees. En daarom sê hy, hy sê ek woon nie meer in tempels met mense hande gemaak. Daarom praat ons nie van 'n kerk as 'n huis van God nie. Dis onbybels, dis Ou Testamenties waar hulle gepraat het van hulle gaan op na Jerusalem, na die huis van God toe. Hy sê, weet jy dan nie, Paulus, weet jy dan nie, dat jou liggaam is 'n tempel van die Gees van God en dat hy in jou woon nie. En miskien moet jy net so in jou hart nou vir jouself sê, ek is 'n tempel van die Heilige Gees. En God woon binne in my. En hy wil
self aan my openbaar en hy wil my lewe verander en hy wil dinge in my lewe doen en hy wil 'n verandering in my lewe maak. Ek gaan by 'n paar van die woorde net stilstaan. Hy praat van 'n counselor en 'n raadgewer. 'n Raadgewer, wanneer jy in moeilikheid is, na waar jy hardloop jy? Deesdae sien ek wanneer mense in moeilikheid is, hardloop hulle Facebook toe. Jy weet. Ek smile. Ek kan nie glo die goed wat mense op Facebook sê nie. As hulle 'n family fight het, is dit op Facebook, jy weet. Ek het nou die dag vir iemand, ek het baie mense wat my volg as gevolg van die kamp en ek ken hulle nie allemaal nie, maar verskoon my, ek het vir iemand nou die dag gesê, nee, wragtig, daai goed van jou man haal jy nou van Facebook af. En die persoon stuur toe so lang brief vir my daarna, weet, jy weet nie wat ek deurgaan nie, ek sê ek gee nie om wat jy deurgaan nie, of ek gee om, ek sal vir jou bid, maar asseblief, don't run to Facebook, run to God. Waar jy naar kloop jy? Party van ons, wanneer ons in moeilike tye is, is ons eerste reaksie, is ons hardloop na iemand anders toe, ons soek 'n ander raadgewer, en ons moet dit nou oefen, en ons moet begin oefen in ons lewens, om na die raadgewer, die Heilige Gees, die ene wat vir ons wil rigting in ons lewens gee, wat nie ons, weet, ons sympathiek is nie, wat verstaan waar deur jy gaan. Sê, Here, hier is ek, deur die Gees, praat en werk binne in my lewe, en lei my, en help my. Nou die dag, ek hou nie baie van funny slogans, wat heeltemal weird is nie, maar ek het nou die dag een sticker op 'n ouse kar gesien, hy sê, as jy moeilikheid het, hardloop jy na die foon of na die troon, jy weet. Ek het net gesmile vir die sticker, maar ek dink, dit het nogal een stuk waarheid in. Wanneer jy moeilikheid het, nou wie toe hardloop jy? Waar jy hardloop jy? Maak jy jou hart oop, oefen om stil te word, oefen om vir 'n oomblik nie in hierdie storm vas te kyk nie en te sê, Kom, Skepper Gees, U wat binne in my woon, praat binne in my lewe. Kry jou gedagtes vir 'n oomblik weg van jouself. Ons is baie egosentries ingestel, en jy sal vir my sê, ek is nie egosentries nie. Luister, baie van ons goed gaan oor ek en myself, en my gerief, en die dinge wat in my lewe is, en ons moet net bietjie daai fokus afval en sê, praat met my Gees van God. Help my in my lewe, sodat ek verander kan word. Nog een wat die Bybel van praat, hy is 'n helper. Nou, daar's implikasies van die Heilige Gees in ons lewens as helper. Nommer 1 is, ons staan nie alleen nie. God, as Heilige Gees wat binne in ons werk, maak dat ek nie een oomblik alleen is nie. Dit maak nie saak wat ek beleef, waardeur ek gaan, wat in my lewe instorm nie. Ek is nie een oomblik alleen nie. Al gaan ek deur die vuur, is God by my. En as ons dit kan leer, dink net, hoe gaan jou lewe verander? Jy gaan nie meer iemand wees wat deur drama en die storms om die ver gebring word elke keer nie. Jy kweek net in jou eie lewe hierdie bewustheid wat gegrond is op die waarheid van die woord van God. God is by my. God is by my. Dawid het 'n afhanklikheid van God gehad. Dawid het op 'n stadium in sy lewe, nadat hy sonde met Batsheba gedoen het en haar man vermoor het, het hy hierdie woorde gebid. Hy sê, Here, neem U Gees nooit van my af weg nie. Dan sê hy hierdie woorde, hy sê, want sonder U Gees kan ek niks doen nie. Ek kan nie eers opstaan as ek gefouteer het, sonder die krag van God in my lewe nie. En ek moet daai bewustheid en afhanklikheid kweek. Nommer 2, ek sta nie in my eie krag nie. Ek sta nie in my eie krag nie. As jy by 'n punt kom in jou lewe, waar jy voel, die wêreld oorweldig my, die storms oorweldig my, dit wat ek sien en dit wat ek beleef oorweldig my, as jy op daardie punt is, moet dit vir jou 'n rooi lig gooi, dit moet vir jou sê, luister, jy maak op jou self staat om goed te hanteer in jou lewe. Dit moet vir jou uitroep en sê, luister, jy is op 'n ongesonde plek, jy moet op 'n plek kom, waar jy weer afhanklik van die Here is, en dan sê jy, Jesus, hierdie wêreld oorweldig my, hierdie storm oorweldig my, maar ek weet, daar's 'n God wat in my werk, en ek sta nie in my eie krag nie. Derde een is, dit help my in my mens wees, en verhouding met mense. Weet jy wat? Die Heilige Gees maak van jou 'n mooi mens. Daar's iets wat die werking van die Gees van God in 'n ou se lewe doen, wat hom net anders maak. Weet jy, 'n mens kan fisies lyk soos hulle wil, maar as hulle vol is van die Here, lyk hulle anders. En daar's net iets wat jou trek na hulle toe en wat hulle vir jou spesiaal maak. Julle weet wie's Benrig en Almy, die tweetjies wat so soms hier sing. Hulle het gister getrou.
en hulle is vir my soos twee kinders, en terwyl ek hulle getrou het, staan ek hulle so en kyk, en deur my gedagte maal, want hulle is twee mooi mense, maar hulle het gister vir my soos twee engele daarvoor gelyk, en toe ek so na hulle staan en kyk, toe denk ek, weet wat maak julle mooi? Dis oor julle harte op God gerig is. Dis oor die gees van God in hulle lewens is. Oor hulle afhankelijk van die Here is. Toe ek vir hulle vraag, wil julle staan of wil julle kniel of wat ook al, toe is dit so half een desperaatheid in hulle harte, toe ons nou voor die tyd oor die troue praat, ons wil kniel, want ons het God nodig. Het jy daai desperaatheid in jou hart? Is jy op die plek waar, wanneer die storms kom, en wanneer goed in jou leven kom, waar jy kan jou knieën buig en sê, ek het jy nodig, Here. En miskien is dit nodig, dat ons weer sal oefen om ons knieën voor God te buig. By symbool te van, ek buig my knie en ek sal God toelaat om in my lewe my te help. Luister wat skryf die Hebreërs skrywer in Hebreërs 13 vers 6. Daarom kan ons met alle vrymoedigheid sê, die Here is my helper. Ek sal nie vrees nie. Wat sal mens aan my doen? Ek kan met alle vrymoedigheid vandag sê, die Here is my helper. Kan jy dit sê? Kan jy dit vandag sê? Is dit vir jou 'n werklikheid vandag? Of is dit, ek weet nie of ek altyd eers ingestel is om bewus te wees van die Here nie. En wat, die Here is ook jou helper in jou storm van sonde en stryd met versoeke. Hy los jou nie alleen nie, jy is nie uitgelewe nie, ons is deur die vry reeks daarmee. Maar luister wat sê die Bybel vir ons in Johannes 16 vers 8, want hy help ons om daai sekerheid te hê, en die mense haal hierdie teksvers buite konteks aan, en gebruik het heeltemal buite konteks, as hy, die Heilige Gees kom, sal hy die wêreld oortuig van sonde, hy sal jou oortuig, hy sal jou help en lei, en vir jou sê, luister, hierdie ding waarmee jy besig is, no go, stop daai ding, en hy kom nie en condemn jou nie, hy oortuig jou en hy help jou, en daarom sal daar nie veroordeling nie, want Romeine sê, daar is geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie. Die duivel kla aan, die Heilige Gees oortuig, en hy help. En dit maak het anders, want anders, as ek onder condemnation is, as ek hier onder hierdie veroordeling is van ek is sleg, dan gaan dit soos 'n rollercoaster. Dit is asof die brieke dan net skielik gaan. As ek dink ek is sleg en ek weet ek is sleg, dan doen ek sleg. Is dit nie so nie? Maar as ek weet, ek is kind van God, sy gees is by my, ek is nie een oomblik alleen nie, dan kom sy gees en hy werk binne in my, want daar is 'n groot verskil tussen oortuig en veroordeel. Hy is ook een versterker. Wanneer hy praat van versterk in hierdie Bybel, dan sê, hy gee aan ons 'n krag. Hy gee aan ons 'n ander type krag, wat ons help om in hierdie lewe te kan leef, in ons menswees te kan funksioneer, en in hierdie wêreld, tussen alles wat ons beleef te kan gaan. Handelinge 1 vers 8 sê, maar julle sal krag ontvang, wanneer die Heilige Gees oor julle kom. Luister, in die teenwoordigheid van die Here is alles moontlik. Dit gee net aan jou 'n ander mindset. Dit luister na hierdie ding, ek praat met 'n pel van my, en hy pak altyd projekte aan, wat amper half scary en hair-raising vir ander mense is. En party daar, dan dink ek in my hart, hy is mal, en ek sê dit ook vir hom, en dan sê hy vir my, dan lag hy vir my, en sê, jy het my geleer, ek is tot alles in staat, deur Christus wat my krag gee. En ek meen, ek is 'n predikant, ek dien die Here vir hoeveel jaar, ek is 23 jaar aan en af in die bediening, was 'n ruk uit. Ek besef, ek leer 'n ouwe ding en hy snap om tot die volle implikasie daarvan. Ek is tot alles in staat. Wat beteken alles? Beteken alles. Selfs in dit wat jy moet aanpak in jou werk, dit wat jy moet aanpak in jou verhoudings, daai goed wat tot vandag toe jou wen, daai verslawing of daai ding wat herhaal in jou lewe, al daai goed, ek is in staat tot alles deur Christus wat my die krag gee, wat my versterk, want in my eie krag kan ek dit nie maak nie, in my eie krag besluit ek, ja, ek gaan nie weer nie, of ja, ek gaan daai pad loop, en as ek myself kry, I've lost it. Maar wanneer die Heilige Gees oor jou kom, dan help hy jou, en hy sal jou by jou wees, en hy sal jou sterk maak. En weet wat, die groot ding wat ek en jy moet oefen is, om afhankelijk te wees, en ek gaan dit bly herhaal, om elke keer wanneer jy by 'n punt kom waar jy krag nodig het, waar jy sukkel, waar jy battle met 'n ding, jouself te submit en te sê, ek maak my lewe oop, help my, Gees van God.
Help my Gees van God. Soos het ons hier in die vorige reeks geleer het om wanneer jy by versoeking te kom te sê, ek is nie meer een slaaf van sonde nie, moet jy in hierdie reeks die volgende slogan leer, en jy moet leer om te sê, ek is afhankelijk van die Gees van God, help my. Luister wat skryf Paulus in 2 Korintiërs 12 vers 9, hy sê, my genade is vir jou genoeg, want my krag word in swakheid volbring. Godse genade is genoeg, sy krag kan werk as ons swak is, maar as ons vol arrogantie is, as ons vol van onszelf is, as ons sê, ek kan dit maak, ek kan hierdie ding wen in my leven, luister, die grootste leen wat jy ooit vir jouself kan sê is, om te sê, ek kan hierdie ding wen in my leven, jy kan nie. Want jy moet afhankelijk van God wees om goed te wen. En as jy jou hart oopmaak, en jy sê, ek nooi jy in, en ek bly connected aan jy, dan kom God, en hy help jou in jou leven. Volgende ene wat een van die vertalingsmoontlikhede is, is hy sy intercessor en advokaat vir ons. Romeine 8 vers 27 sê, die God wat die diepte van elke hart deurgrond, weet wat die Gees in oog het, dat hy in harmonie met Godse wil vir die gelowiges intree. Ek weet nie of jy dit al beleef het nie. Daar is tye in my leven wat ek nie eens weet wat om te bid nie. Is daar iemand wat dit al beleef het, waar jy voel, ek het nie 'n cooking clue wat om nou te bid nie. Dit wat ek nou sien, dit wat ek nou beleef, verstaan ek glad nie. Ek het gister of eergister op Facebook 'n aanhaling van Koos Doep ingesit en gesê, weet wat, daar is te veel met die wêreld en met die mense gevoeter. En baie keer as ek met mense werk, dan word dit vir my so werklikheid, dan kyk ek na mense se lewens en dink ek, kan dit so stikkend wees, kan hierdie dinge in iemand se lewe gebeur, kan iemand deur soveel storms gaan, ek het nie 'n clue wat om dan te bid nie. Weet wat's great? As jy dan jou hart en jou lewe oopmaak, kom die Heilige Gees, en die Heilige Gees help jou. Die Heilige Gees help jou om te bid, help jou om in te tree, help jou om gereed te wees vir dit wat hy wil doen, en wanneer jy moet nou ophou slim wees, en wanneer jy by plekke kom, en dis hoekom ek gekant is teen formules in gebed. Want baie mense kom in 'n moeilike situasie, en al wat hy getrein is, is om 'n sekere formule te bid. Nee, kom by 'n punt waar jy partykeer nie weet nie, en sê, o Gees van God, ek het nie 'n clue wat om te bid nie. En laat toe dat sy Gees deur jou hart intree, en dat sy Gees in jou lewe praat, en hy sal jou saak by God bepleit. Ek het 'n stelling gemaak, ek weet nie of ek het op die screen gesit het nie, maar ek het hierdie stelling gemaak en gesê, ons spandeer te veel tyd met die aanklaer, as tyd met die advokaat. Ons spandeer te veel tyd met die aanklaer, as met die advokaat. Ons hou ons minds besig met, jy is sleg, jy kan dit nie maak nie, jy is nie sterk genoeg nie, ons spandeer te veel tyd daarmee, ons moet tyd spandeer met hom wat vir ons intree, en sê, weet wat, ek weet wat jou swakheid is, ek weet waarmee jy struggle, ek weet wat is die ding wat in jou leven oor en oor herhaal, ek weet van die ding in jou leven wat vir jou een verleentheid soms raak, en ek wil jou versterk, en ek wil jou verander. Luister wat sê 1 Johannes 2 vers 1, sodat jy nie meer, en hy skryf daar, nie meer moet sonde doen nie. As iemand egter sonde doen, luister hierna, het hy 'n helper by die Vader wat ons saak stel. Jesus Christus die regverdige, hy is die versoeningsoffer vir ons sondes. Jesus Christus tree vir jou in deur sy Gees en hy stel jou saak. Hou op om jouself af te skryf. Solank as wat jy sleg van jouself dink, gaan jy daar bly. Sien raak dat God woon binne in jou en hy wil 'n verskil maak, hy wil 'n verandering in jou lewe maak en hy wil jou help wen. Wil 'n laaste begrip in jou hart sit. Heilige Gees het hy gesê, julle sal intimiteit beleef, nabyheid beleef. Ek het 'n story gelees hierdie week in Exodus 33, waar God met Moses praat. En God sê vir Moses, gaan verlos my volk, en hy praat met Moses, en hy sê, ek sal engele saam met jou stuur. En ek weet, ons het dit geleer uit die Bybel uit, in die psalms, God sê sy woord, ek sal my engele aangaande jou bevel gee, en van ons bid het as 'n goeie gewoonte, seker Here, laat die engele met ons wees. Maar hierdie story het my aangegryp. Toe God vir Moses sê, ek sal saam met jou gaan, maar ek sal engele saam met jou stuur, toe sê Moses, ek gaan nie. As u nie self saam met my gaan nie, gaan ek nie daai pad loop nie.
En die story het my gegryp, want toe besef ek, weet wat, ons is bereid om vir ander goed te settle. Moses het verstaan, dat is een saak wat my verskil in my lewe sal maak, dis net as God by my is. En weet wat, ons leef in die tyd van die Heilige Gees, en hy sê in sy woord, ek sal in jou wees, en ek sal in jou woon, en ek sal by jou wees, en ek sal jou nooit begewe, en ek sal nou nooit verlaat nie. En ons dink, as die Here net iemand kan stuur, of net 'n engel kan stuur, terwyl die lewende God self deur sy gees in ons lewens is. En ons word gesaaitrek, ons glo dit nie. Ons sit daar, dan dink ons, maar my teologie het dit vir my geleer, of nee, dit kan nie wees nie, of dis daarom bietjie, hierdie is groot, jy weet, en wat hiervan, wat daarvan, nee, die lewende God self wil by jou wees. David, soos ek net nou gesê het, in Psalm 51 het gebid, dan sê hy, Here, vat die gees nooit van my weg nie. Hy praat nie oor enig iets anders nie. Ek kan sonder die gees, kan ek het nie maak nie. Ware intimiteit is ons deel. Dis 'n werklikheid. Ons is so ingestel op, godsdienst is 'n verhouding van, soos ek net nou vir julle verduidelik, van Sondag gaan ek kerk toe, of in die ou terme, na die huis van die Here toe. Of ek worship saam met mense en ek beleef iets van God daar. Terwyl ons vergeet dat die groter werklikheid is, is God is altyd by my deur sy gees. Terug na Johannes toe. Hy sê, but if I go away, I will send him to you to be in close fellowship with you. Is net 'n ander bewustheid. Dit wat jy sal beleef is dit wat jy glo. En jy moet glo dat God wil 'n verskil in jou lewe maak. Luister, as jy 'n kind van die Here is, moet jy verstaan. Ek is bloed gekoop. Jesus het 'n enorme prys vir my betaal, sodat ek kind van God kan wees. Nie om my net te los as 'n wese nie, net te los en te sê, weet jy wat, snork op jou eie aan, kry maar swaar, ek sal in die hemel vir jou staan en smile, terwyl jy nee, ek wil betrokke wees in. Ek wil in close fellowship met jou wees. Die teenwoordigheid van God is net dit, hoor dit. Die teenwoordigheid van God is die Heilige Gees wat jou bewus maak van 'n lewende God wat binne in jou woon. En ons almal kan hierdie nabyheid beleef. Ons almal kan. Nou is daar nie hierdie begrip, en ons gaan later in die reeks daaroor praat, hierdie begrip moet jy in jou kop kry, God kom nie in 5 milliliter, 10 milliliter, in 'n bottelvorm, litervorm, weet, party ouens het gallons van die Here in hulle, jy weet, is nie so nie. God kom en hy woon in sy volheid binne in jou. Maar is my en jou bewustheid wat moet groei daarna. So, dis nie ek moet soek na meer van God, en hier is 10 dinge wat ek moet doen nie, daar's niks wat jy kan doen nie, die inwoning van God in jou lewe is genade. Hier was nou 'n goeie plek vir 'n charismaat om amen te sê, jy weet. Die inwoning van God se gees in jou lewe is genade. Dis, daar's nie 'n ding wat ek en jy kan doen om nader aan God te beweeg nie. Dis deur die bloed van Jesus Christus vir eens en vir altyd bewerk. Dis die feit dat ek en jy verkeerd glo dat ons dit nie beleef nie. Dis die feit dat ons deur verkeerde brille na God kyk, dat ons dit nie beleef nie, of dat ons die leuen glo, dat ons geskei is van God. Luister, die woord van God sê, daar is niks wat my kan skei van die liefde van God nie. En as jy dit gaan begin glo, gaan jy anders lewe. As jy dit gaan begin glo, gaan jy wenne in jou lewe op terreine wat jy nog nooit gedink het jy kan wen nie. En dis die Heilige Gees wat God se heiligheid in jou lewe sal bewerk. En dis belangrik dat jy dit sal doen. Luister wat sê 1 Korintiërs 2 vers 14. Hy sê mense wat nog in materiële terme dink. Hier is die vraag, in watter terme dink jy aan God? Mense wat nog in materiële terme dink, kan nie hierdie waarheid toeëien van die wat die gees van God kom nie. Jy kan dit nie toeëien nie. As jy dink in materiële terme, as jy dink, weet jy wat, dis die manier, dis hoe dit moet gebeur, dis wat moet gebeur, dis hoe godsdienst moet lyk, dit is die vorm waarin ek gewoond is, jy kan dit nie beleef nie. Hy sê, hy kan nie hierdie waarhede toeëien van die gees
wat van God kom nie. Dit klink vir hulle onsinnig, die Bybel staan het, dit staan in jou Bybel ook. Hulle kan dit nie verstaan nie, want hierdie dinge moet vanuit een geestelike perspektief verstaan word. Daar is een song wat ons baie keer sing. Open the eyes of my heart, Lord. I want to see you. En dit moet ons gebed nou wees in hierdie reeks. En vanoggend, toe ek het in die bed gelê, ek was te lui om op te staan, ek moet eerlik wees, maar terwyl ek in die bed gelê en bid het, nee, het ek vanoggend toe bid ek hierdie ding. Here, maak die oë van ons gemeente se harte oop, dat ons U kan sien. En in hierdie drie tree wat ons in hierdie reeks gaan gee, dat ons hom kan ontdek, en kan verstaan wie God is. En hou op om God in een boks te sit. Materiële mens wil God in een boks sit. Wil sê, dis die paradigma waarin God kan en mag beweeg. En enig iets buiten dit, wil ek nie in my lewe heen nie, en sal ek nie in my lewe toelaat nie. Ek is amper klaar, ek gaan dit nou by mekaar vat. Verstaan een ding, God is soeverein God. En ek kan nie myself aan God oorgee en sê, hier is die voorwaardes waarmee hy in my lewe kan en mag werk nie. Ons moet by 'n punt in hierdie reeks kom en in ons lewens kom, waar ons sê, Here, hier is my lewe onvoorwaardelik, U kan en mag in my lewe werk, net soos wat U wil. Ek wil jou 'n paar vrae vra. Ken jy regtig die Heilige Gees? Of praat jy net van hom? Ek praat met 'n leier van 'n groot gemeente, hulle het so 4000 plus lidmate, en ek praat eendag met hom, ek het met hom 'n onderhoud aangevra, ek gaan sit by hom, ek sê vir hom, luister, jy doen so goed in jou gemeente, wat maak jy rondom die werking van die Heilige Gees in mense se lewens, want dis wat ek voel kort kom. En hy sê vir my, omdat daar so verskille is, praat ons net glad nie, in hierdie gemeente oor die Heilige Gees nie. Wat 'n tragedie. Wat 'n tragedie dat mense in 'n vorm van 'n godsdienst moet wees, en wat 'n tragedie sal dit nie vir die gracia wees, wat God se genade aan mense openbaar en preek en leef op elke vlak, en ons stap saam met ons mense. Wat 'n tragedie sal dit nie wees, as ons in hierdie gemeente sê, ons maak nie ons harte oop, dat hy wat die verskil in jou lewe kan maak, nie 'n werklikheid in ons dienste en in ons lewens kan wees. Dink julle nie, dit sal 'n tragedie wees. Miskien maak jy wat ek vir 'n lang tyd gedoen het. Miskien kritiseer jy die wanvoorstelling van die Heilige Gees. Ek het vir lank vasgehaak by, maar omdat die kerke dit wanvoorstel, wil ek het amper half nie heen, en toe word ek geuitgedaag, maak net weer jou lewe oop vir die egtheid. Hou op om besig te wees met die negatiewe ding, raak besig met die positiewe. Of vlug jy omdat het onbekend aan jou is? Is jy bereid om te sê, kom, Heilige Gees, in U soewereiniteit, en werk binne in my lewe? Ou bekende teksvers, ons het hom al aangehaal, maar ek wil hom in die nuwe lewende vertaling vir jou gee as memoriseervers vir die week, Handelinge 1 vers 8, maar wanneer die Heilige Gees oor julle kom, sal julle krag ontvang, en oral eesterangs mense van my vertel. Weet jy wat? As jy sê, jy is vol van die Gees van God, gaan jou lewe mense se lewens begin raak. Hoor dit. As jy sê, ek is vol van die Gees van God, gaan ek jou nie vra, hoe lyk jou gawes nie, gaan ek nie vra, praat jy in tale, praat jy nie in tale nie, gaan ek vir jou vra, is jy relevant? Om ander mense se lewens te raak, want ek het, dis een van die goed wat ek gekritiseer het, is mense wat sê hulle is vol van die Gees van God, oordeel allemaal en is so wêreldvreemd, dat hulle niemand se lewe kan raak nie. Ek dink die Heilige Gees maak jou relevant, in die lewe waar jy is, en jy sal mense eesterangs, van God se genade kan vertel. Mag God ons daarmee help, wil vraag dat die orkest vorentoe kom en vir ons een sang speel. Terwyl hulle vir ons speel en bedien, ek wil jy hulle moet sing, en as jy wil, kan jy jou oor toemaak, of jy kan kyk na die woorde. Maar ek wil jou vraag, maak vir oggend jou hart open, en dan vergeet nou van die skaapbout in die oond,
As jy ene het, nooi my, dit klink reg. Luister, maak net jou hart en jou mind oop en sê, Here, deur u gees, kom werk in my lewe. Hier is my hart, hier is my hande, hier is my kop, hier is my prentjies wat ek oor u gehad het. En help my in hierdie reeks en in hierdie tyd wat voorlê, om u te ontdek as persoon, en dat u krag in my lewe kan begin werk. Sing vir ons asseblief. Bid vanmôre, Heilige Gees, dat jy ons siel, ons wil, ons denk en ons emosies sal heel maak om in daai skepingseenheid met u weer te kan leef. Ek bid dat al hierdie goed wat in ons minds is oor u Heilige Gees, dat u dit sal kom vernuwe en sal verander en dat ons u sal ontdek op vlakke wat ons nog nooit met u beweeg het en dat ons hierdie nuwe vars intimiteit van die teenwoordigheid sal beleef. Wat constant is, wat nie afhang van my werke nie, maar wat gegee is deur u genade en dat ons dit sal beleef waar ons beweeg. In ons storms, in ons versoekings, in ons stryd, in ons liggame, in ons huwelike, by ons werke, waar ons beweeg, in ons eensaamheid selfs.
bid vir 'n vars aanraking en 'n nuwe bewustheid van U Gees. Breathe on me. Blaas oor ons deur U krag in Jesus naam. Amen. Amen. Mag God ons help om hierdie pad te loop en ek wil jou vra en uitnooi in hierdie volgende twee sondae om nie die dienste mis te loop nie en iemand saam te bring en stap saam met ons hierdie ontdekkingstog waar ons net gaan bewus word van God wat in ons woon en 'n verskil in ons lewens wil maak. Amen.